Goeienaand vrienden, hartelijk welkom bij ons eerste amtelijke geleentheid van die omgeegroepen, waar ons als predikante ook vir julle materiaal beschikbaar gaan stel. My gebed is dat 2020 vir julle as omgeegroep regtig 'n geseënde jaar sal wees. Nie net wat julle ontdek in die woord van die Here nie, maar ook geseënd sal wees in julle onderlinge verhoudinge, en dat julle hier jaar die ervaring sal hê dat julle as omgeegroep regtig nader aan die Here, maar ook nader aan mekaar sal groei. Ons thema vir 2020, julle weet het seker al reeds, dis groot op ons kalender ook gepubliseer, is die woord teenwoordig. Het gaan vir ons om Godse teenwoordigheid, maar het gaan ook vir ons daarom dat ons as mense bewustelik teenwoordig moet wees in die teenwoordigheid van God. En dat ons ook bewustelik teenwoordig in mekaarse levens moet wees. Dat ons nie net by mekaar so sal verbyjaag, dat ons as ware nie teenwoordig is by mekaar en by die Here nie. Ek dink, dis 'n deurlopende lyn in die Bybel. God is teenwoordig. En ek wonder of julle as groepie 'n lysie sou kon maak van insidente, van gebeurtenisse, waar die Here in die Bybel homself op 'n baie spesiale wyse teenwoordig gemaak het, op 'n manier dat die mense geweet het, die Here is teenwoordig. So ek gaan nou vir julle 'n geleentheid gee om te open met gebed, as julle nog nie met gebed geopen het nie, maar dan in 'n gesprek met mekaar te deel, watter insidente kan julle onthou in die Bybel, Ou en Nuwe Testament, waar die Here hom op 'n baie spesiale wyse teenwoordig gemaak het, op 'n wyse dat die mense diep bewus was van, hier is die Here teenwoordig. Ek sou baie graag wil gehoor het, watter voorbeelde noem julle uit die Bybel? Ek gaan sommer so 'n paar kies noem. In die tuin van Eden, Adam en Eva, is skielik bewus daarvan dat die Here in die aandwinkie teenwoordig is. Of die Here wat met Abraham 'n verbond sluit in Genesis 15, daar is 'n vers en daar is 'n duif en nog ander diere wat in twee verdeel moet word in die verbondsluiting. En dan teen die aand beweeg die Here in 'n rook, in 'n vuurvakkel, beweeg hy tussen hierdie diere deur. En Abraham raak diep bewus, die Here is teenwoordig. Of Moses, toe hy gevlug het vir die farao en hy die diere oppas, is hy skielik bewus van hierdie bos wat aan die brand slaan. En toe hy naderkom, besef hy dis heilige grond. God is hier teenwoordig. Of toe die volk uittrek uit Egipte en hulle is in die woestyn, ervaar hulle die Here se teenwoordigheid elke dag met die wolkkolom en die vuurkolom wat voor hulle uittrek. Of Elia, toe hy vlug vir Jezebel en op die berg in die grot gaan wegkruip, skielik is hy net bewus van die Here in die wind wat verby beweeg, en hy weet dis die Here wat hier teenwoordig is. En vriende, as ons so na die Nuwe Testament toe beweeg, dan dink ek aan die herders in die oop velde. Skielik is daar 'n engel en na hom is daar 'n skare in die hemele wat sing. En hulle is bewus van God is hier teenwoordig. Of Jesus se naam is Immanuel, God wat mens geword het, en Immanuel wat beteken God met ons. En die uitstorting van die Heilige Gees, en nou het ek sommer nog 'n klomp ander voorbeelde oorgeslaan. Ek sê al hierdie dinge net om aan te toon dat die deurlopende tema in die ganse Bybel is die tema van God se teenwoordigheid. En ek wil vir julle graag 'n storie lees wat in 'n tydskrif, Afrikaanse tydskrif, gepubliseer is. Op 'n dag stuur 'n ma haar 12 jaar oue seun om iets by die winkel te gaan koop. Toe hy uiteindelik terugkom, vra sy, "Wat het jou so lank geneem?" Hy het geantwoord, "Daar was 'n seentjie wie se driewiel gebreek het en hy het so gehuil, toe stop ek om hom te help." Die ma vra toe, "Wil jy vir my sê jy het geweet hoe om die driewiel reg te maak?" Haar seun het geantwoord, "Nee, ek het net by hom gesit en hom gehelp huil." Dit is my aangrypende storie van hoe een mens by 'n ander mens in sy hart seer teenwoordig is.
En nou wil ek vir julle vra om hierdie twee vrae te bespreek. As julle nou dink aan hierdie story, vertel hierdie story vir ons iets van hoe God is, een wat nie die driewiel reg maak nie, maar die een wat by jou en my kom sit en huil. Dis die eerste vraag. En die tweede vraag is, watter moontlikhede open 'n story soos hierdie vir my en jou in ons daaglikse lewe om teenwoordig te wees in ander mense se lewens? En as julle dit klaar bespreek het, dan wil ek vra dat julle die teks sal lees, Markus 9 vers 2 tot vers 8. Vriende, die tekstgedeelte wat ons gelees het, staan in die middel van Markus se hele evangelie. So ek het te vermoede, hierdie is 'n baie spesiale tekstgedeelte. En ons praat hiervan as die verheerliking op die berg. Skielik sien die disippels vir Jesus getransformeer. Hy het 'n metamorfose ondergaan. En Elia en Moses is by hom. En dan die stem uit die hemel wat sê, dis my geliefde seun, luister na hom. Hulle het op 'n besonderse wyse bewus geraak van God is hier teenwoordig. Maar wat vir my verstommend is, is die laaste versie. Die laaste versie wat sê, en meteens toe hulle weer kyk, sien hulle niemand meer nie, net Jesus alleen. En ek wonder baie oor hierdie versie, want is dit nodig dat hierdie versie hier geskrywe staan? Dis mos nou logies. Op 'n stadium met hierdie aangrypende gebeure tot 'n einde gekom. Elia is weg, Moses is weg, en Jesus is as ware weer normaal. Daar kom ons maar net 'n punt gewees het na vers 7. Hoekom staan hier geskrywe? Oënskynlik onnodig, toe hulle weer kyk, toe sien hulle net Jesus alleen. Of wou die skrywer dalk iets uitlig? Wou hy iets vir ons sê, in terme van die gewone lewe, wat weer aangaan, na hierdie aangrypende ervaring van die Here is teenwoordig. Ek wil vra dat julle so 'n bietjie stoei en met mekaar gesels oor hierdie vraag. Is vers 8 onnodig of wil dit vir ons iets sê? Vriende, ek dink nie die probleem is by God nie. God is altyd teenwoordig. Die probleem is eerder ek en jy, dat ons nie aldag so bewus is van God se teenwoordigheid nie, en dat ons nie leef in 'n bewussyn, God is hier teenwoordig nie. En ek dink dit het geweldige implikasies vir die kerk en die kerk se toekoms, die Christelike geloof se toekoms, want as die gelowiges nie leef in 'n diepe bewussyn, God is teenwoordig nie, hoe gaan die wêreld dan verander? Maar dis menslik, en veral in ons moderne tyd, ons is so gejaagd, en mense is nie aldag so van die Here bewus nie. So wat sou 'n mens kon doen om jou bewussyn van God se teenwoordigheid op te skerp? Om jou as ware te help onthou, om jou geestesoë te verhelder, sodat jy die Here se teenwoordigheid raak kan sien. Nou ek het Sondag in die erediens 3 dinge genoem, en ek wil nou net eers die eerste ding noem. En dit is dat 'n mens sekere rituele kan implementeer wat jou help om bewus te wees van God. Elke oggend as ek opstaan, dan doen ek heel eerste een ding. En dit is ek sit my bril op. Want as ek my bril nie opsit nie, kan ek hierdie dag nie tegemoet gaan nie. Dis so eenvoudig, ek dink nie eers daaraan nie. Maar dit het implikasies vir my hele dag. Of soos my oud kollega Alex onlangs vir my sê, as hy opstaan, die heel eerste ding wat hy doen is hy was sy gesig. En as hy sy gesig was, dan sê hy vir homself, ek is gedoop in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. En dit maak hom net opnuut bewus van die Here is teenwoordig en hy gaan sy dag in die teenwoordigheid van God. So my vraag sou wees, wat kan ek en jy doen? Die oomblik as ons in ons kar klim en ons gaan nou werk toe ry. Of die oomblik as jy by jou kantoor instap. Wat is die klein dingetjies wat jy sou kon doen? Wat 'n groot implikasie het. Wat maak dat jy bewus is.
God is ook in hierdie ruimte teenwoordig en God is ook in hierdie tydsgeleef teenwoordig. Ek wil vra dat julle gedagtes met mekaar deel. Praktiese gedagtes van dinge wat jy dalk nog nie doen nie, maar wat jy dink jy graag sou wou doen, om jou net te help om van die Here se teenwoordigheid bewus te wees. Ek denk die tweede ding wat een mens kan doen, is om een deurlopende constante geest van dankbaarheid in jou gemoed te skep. Paulus sê ons moet in alles dankbaar wees. En ek sien Paulus sit in die tronk en dan skryf hy een brief vir die gemeente in Filippi en dan sê hulle, ek is dankbaar, ek is hier, want ek het een geleentheid om te getuig teenoor die hele Romeinse keizerlijke wag. Om dankbaar te wees is om een keuse te maak. Maar ik denk dat soveel dingen wat skeef loop, dat een mens dikwijls gevul wordt met wrevelrigheid en met een klaakouserigheid, als dat zo'n woord is, soos is klaakouse. Maar om doelbewust te kies, om dankbaar te wees, dat die son vandaag opgekomen het, om dankbaar te wees, dat die maan en die sterren vandaan skyn, is een levensingesteldheid, wat jou bewust maakt van Godse teenwoordigheid. Want teenoor wie is ons dankbaar? Ons kan maar net dankbaar wees teenoor hom wat ons skepper is en teenoor hom wat ons vader is, wat hier is en wat voor ons zorg. So ek wil vra dat julle in die groepie nou 'n bietjie praat oor dankbaarheid en wat een rol dankbaarheid in julle lewe vertolk en hoe julle meer en meer bewus kan wees van 'n dankbare lewe teenoor God. Vrienden, die vraag is, hoe kan ek en jy bewus wees van Godse teenwoordigheid? Paulus sê, of ons eet of ons drink, wat ons ook al doen, ons moet het doen tot eer van die Here. En ek denk, dit moet ons doelbewuste gesindheid wees, besluit wees aan die begin van elke dag. Wat ek ook al vandag gaan doen, ek gaan het doen tot eer van die Here. Want as dit my vertrekpunt is, sal ek opnuut bewus wees van God. As jy 'n onderwyser is en hier stap kinders in jou klaskamer in, wat ek ook al nou gaan doen, ek doen het tot eer van die Here. As jy 'n dokter is en jy moet 'n patiënt opereer, wat jy ook al nou gaan doen, doen het tot eer van die Here. Of wat jou beroepslewe ook al mag behels, sê vir jouself elke dag, elke uur, wat ek nou gaan doen, doen het tot eer van die Here. En ek glo met my hele hart, as ons hierdie lewensbenadering het, sal ons ontdek, God is teenwoordig, op verrassende maniere, nie net bewus raak van Godse teenwoordigheid nie, maar ontdek, God is hier teenwoordig. So ek wil vra dat julle in die groepie hierdie saak bespreek, en ook eerlik met mekaar wees, want ek glo die realiteit van die lewe is, nie alles wat ons doen is baie lekker nie. En dat ons dit vir mekaar een bietjie sê en dit vir mekaar vertel. En dan vir mekaar raad gee hoe een mens die sleg van die lewe sou kon omskep in iets waar ons kan sê, wat ek ook al doen, ek gaan dit doen tot eer van die Here. En daarna wil ek dan vra dat julle ook af sal sluit met gebed. En dat julle vir die Heilige Gees, wat in ons almal se lewens uitgestort is, sal vra om vir ons te help in ons bewussyn van God se teenwoordigheid. Seen julle. Tot ziens.